Goeiedag. Ek groet jou in die kosbare naam van Jesus Christus. Helen Keller, 'n bekende Amerikaanse skrywer wat blind en doof gebore is een keer gevra of daar enigiets erger is as om blind gebore te word. Haar antwoord was: ja. Om te kan sien, maar om geen visie vir jou lewe te hê nie. Hoekom sê die Bybel is visie so belangrik vir jou lewe? Want Spreuke 29 vers 18 in die King James Version sê, "Where there is no vision, the people perish." Ander redes waarom dit noodsaaklik is om 'n duidelike visie van God se doel vir jou lewe te hê, is: eerstens, want sonder God se visie vir jou lewe sal jy besluitloos wees. Sonder God se visie dwaal 'n mens maar net deur die lewe en gaan jy maar net waar die lewe jou ook al heen vat. Tweedens, want sonder God se visie vir jou lewe mors jy tyd en mis jy geleenthede. Dan maak jy nie die meeste van die lewe wat God aan jou gegee het nie. Derdens, want sonder God se visie vir jou lewe beweeg 'n mens maklik in die verkeerde rigting. Dink so daaraan. As jy self nie weet wat God se visie vir jou lewe is nie, hoe gaan jy dan in die regte rigting beweeg? Die gebrek aan visie maak jou ook kwesbaar vir ander om jou te lei in die rigting wat hulle dink jy moet gaan en nie noodwendig in die rigting wat God wil hê jy moet gaan nie. Slegs God kan vir jou wys wat sy doel is vir jou lewe. Want hy het jou spesifiek en uniek geskep om dit uit te leef. En dit is eers wanneer jy gehoorsaam is aan daardie doel dat jy werklik God se seën oor jou lewe begin ervaar. Om egter God se visie vir jou lewe te kry, vereis gebed, tyd in die woord en 'n voortdurende poging en verlange om God se stem te hoor en te gehoorsaam. Here, U ken my beter as wat ek myself ken. Ek weet dat U 'n plan het vir my lewe. Kom wys my die rigting waarin U wil hê ek moet gaan en help my dat my eie begeertes my nie sal blind maak vir dit wat U in en deur my lewe wil doen nie. In Jesus naam bid ek dit. Amen.